'n 18-jarige meisie van Westbury in Johannesburg is een van die jongste slagoffers van bendegeweld wat die gebied teister. Leyolen van Wyk is Dinsdagaand koelbloedig doodgeskiet nadat sy glo vir maande lank deur 'n vroulike bendelid gedreig is. Die volgende beeldmateriaal kan kykers ontstel. Selfoon beeldmateriaal van Leyolen op die sypaadjie nadat sy geskiet is, stuur skokgolwe deur die gemeenskap. Die graad 10 leerling se ma sê daar is verskeie dreigboodskappe op haar selfoon gevind. Dorothy van Wyk se seun is 'n paar jaar gelede na bewering deur lede van dieselfde bende vermoor. Die polisie sê die saak is na die bende-eenheid verwys vir ondersoek. 'n Jong kind wat die aanval aanskou het, word tans binne sy huis gehou uit vrees dat sy 'n teiken kan wees. Daar word intussen ook ondersoek ingestel na nog 'n voorval in die gemeenskap vanoggend waarin 'n jong man glo doodgeskiet is. Eenies verneem intussen daar bestaan 'n moordlys waarop talle jong vroue deur bendelede geteken word. Ek het na die winkel toe gekom om melk te koop, maar wat ek in die huis inkom kry ek sy sit. Ek vra Lolly, ga jy nie skool toe nie? Ek gaan my in trouble sit want van die skool oopgemaak het, is jy nie in die skool nie? Sy sê, ma, ek is bang, hulle gaan my skiet. Ek vra Lolly, wie? Sy sê, ma, honka, jy het 'n hit op my gesit. Is alles op die phone. Ons het nou seker by Sondag, het ons as mense in die gemeenskap het ons toe kom uitvind dat daar 'n hitlis. En die hitlis is blijkbaar net meisies wat daarop is. Is vroumense en selfs meisies, jong dames soos veronderstel, een soos Lolly wat 18 jaar oud is. So daar's nog baie ander vroue wat se lewens in so groot gevaar is.